lig op verhoudings met Marthie van Wyk. Sy laat die fokus val op hierdie jaar vorentoe in haar derde praatjie oor fokus. Luister gerus saam en kom ons maak dit 'n deel vir die jaar, maar ook vir die res van ons lewe, hoe ons gefokus kan bly, die goeie dinge kan doen en die ander kan uitskuif, wat ons aandag aftrek van dit wat ons eintlik graag wil bou. He says you're mine, I smiled when I made you, I find you beautiful in every way. My love for you is fierce and unending, I'll come to find you, whatever it takes, my beloved. It's time to own your beloved. Hallo Willem en hallo aan elke liewe luisteraar. Vandag sluit ons ons mini-reeks oor fokus af vir die maand. En indien u die vorige twee keer nie saamgeluister het nie, ons het vir mekaar gesê dat as ek hierdie eenvoudige vaardigheid om te kan fokus aanleer, kan dit 'n groot invloed hê op my sukses vir die jaar wat voorlê. Dan het ons sommer van die begin af van mekaar gesê dat geluk is 'n leefstyl en nie 'n eindbestemming nie. Leefstyl is iets wat mens elke liewe dag doen. Die tweede belangrike ding wat ons moet onthou is dat ons gedagtes dwaal nie, ons bewustheid dwaal. Ons bewustheid dwaal van die hede na die verlede en na die toekoms toe, in plaas daarvan dat ons in die oomblik bly. Ons het gesê dat ons hierdie fokusspier kan oefen deur te begin om dit te oefen in die klein taakies soos om tande te borsel of wanneer jy daardie eerste koppie koffie saam met jou maat in die oggend drink. Dan kan jy begin oefen om in die oomblik te bly en nie toe te laat dat jou bewustheid soos 'n wilde reusiesperd in jou kop paniekerig rondhardloop tussen die verlede en die toekoms heen en weer nie. En soos ek verlede week beloof het, praat ons vandag verder oor die vyande van fokus. Willem, kom ons verwys vir oulaas na ongefokuste Olga en kyk of ons die vyande van fokus kan raak sien in die toneeltjie wat voor ons afgespeel het. Jy sal onthou dat toe sy in die kombuis haar eposse gelees het, het haar bewustheid geskuif van waar sy in die kombuis gestaan het om ontbyt te maak, na hoe sy haarself voorstel die toekoms gaan afspeel. Sy het haar ingedink hoe sy sweterig en bewend voor die kliënte aanbieding moet doen, hoe haar mond droog is en hoe sy val oor haar woorde. Haar bewustheid het heel moontlik eers 'n draai gaan maak iewers in die verlede waar sy bang was om voor 'n groep mense te praat. Soos wat haar bewustheid na hierdie deel van haar brein toe beweeg het, het sy weer herleef daardie stortvloed van onopgeloste emosies wat sy saam met haar dra. Tersia het in die vorige paar geselsies vir ons vertel van die rugsakkie en die goed wat ons saam met ons dra. Hier dra Olga daardie rugsakkie vol goed van die verlede en sy projekteer dit na wat moontlik in die toekoms kan gebeur. Haar bewustheid hardloop na die verlede, na die toekoms, na die verlede in 'n splitsekonde en sy voel oorweldig deur stres en angs van hierdie emosies wat sy beleef. Aan die ander kant, as ons terugdink na gefokuste Frida, sy stel dit uit om haar eposse na te gaan, totdat sy reg is om daarop te fokus. As sy in die kantoor gaan sit, dan is sy reg. As sy op die laaste nippertjie gevra word om in te staan en die aanbieding te doen, dan mag sy ook dalk voel dat haar bewustheid wil skuif na die pynlike herinneringe van die verlede, maar sy bring haar fokus dadelik weer terug na die taak op hande en sy fokus totdat die taak voltooi is. Omdat sy alreeds fokus vir baie lank oefen in die klein dingetjies, soos terwyl sy haar tande borsel, kry sy dit sommer reg om haar bewustheid in die hier en die nou te hou, sonder dat sy in haar kop afdwaal na die verlede. En sy maak wyse besluite in die oomblik, hier en nou.
Die aanbieding gaan dus baie goed en sy voel vol energie daarna. Willem, hoe sterker 'n onverwerkte emosie of 'n traumatiese gebeurtenis is, hoe meer word die bewustheid daarin getrek wanneer 'n stresvolle situasie opduik. Party van ons traumas en ons herinneringe het lekker uitgetrapte paadjies soos wat ons baie daarin gaan. Ons kanaliseer ongelooflik baie emosionele energie daarin, sonder dat enigiets opgelos word of dat enigiets verander. Willem, daar's baie goeie maniere om hierdie onopgeloste gevoelens gesond te maak oor tyd. Daar is goed soos terapie en behandeling, maar weet jy, fokus kan ook daarmee help. As jy fokus oefen terwyl jy jou tande borsel, kan jy miskien agterkom dat jou bewustheid begin afdwaal na onopgeloste emosies of vorige traumatiese herinneringe. En dis ok, bring dan net weer jou bewustheid geduldig terug na die tande borsel toe. Herinner jouself dat jy nou op hierdie oomblik heeltemal ok is en laat jou fokus in die hede bly. Oor tyd sal jy jou vermoë om in die hede te bly kan begin vertrou. Weg van die destruktiewe gedagtepatrone, terug in die oomblik. Willem, soortgelyk, as jy begin agterkom dat jy nou besig is om jou oor die toekoms te bekommer en jy gebruik die negatiewe gedagtes uit die verlede en jy voorspel daarmee wat jy dink moontlik in die toekoms kan gebeur, jy sal ook voel dat dit al jou emosionele energie begin tap. Bring jouself dan weer net terug rustig na die hede toe en stop hierdie proses en bring daardie energie terug na die taak waarmee jy besig is. Jy kan eerder daardie energie wys gebruik in wat op die oomblik besig is om te gebeur. Willem en liewe luisteraar, ek hoop dat hierdie goed vir jou begin sin maak en dat jy saam met my iets daarvan verstaan. En ek hoop regtig dat soos wat dit vir jou begin sin maak, dat jy met oefening dit kan doen, dat dit vir jou voordeel in jou lewe kan bring. Oefen dit net oor tyd en jy sal sien dat jou ervaringe van die lewe sommer heeltemal anders kan wees. Hoe meer jy in die oomblik fokus, hoe meer is jy gekonnekteer met jouself, gekonnekteer aan ander mense en jou verhouding sal floreer en jou lewensreis sal sommer 'n lekkerder ervaring wees. Ek wil afsluit met hierdie twee gedagtes. Onthou, jou gedagtes, jou denke, jou verstand, jou brein, al hierdie dinge is baie ingewikkeld. Maar onthou dat jou bewustheid is enkelvoudig. Jy kan net op een plek op 'n slag wees. Onthou dat jy jou bewustheid kan beheer deur te fokus op 'n konstruktiewe manier eerder as op 'n destruktiewe manier. Liewe luisteraar, begin stadig deur volle aandag aan daaglikse klein taakies te gee en brei dit later verder uit deur beheer te neem oor waar jy kies om jou emosionele energie te rig en te belê. Soos wat jy beter raak met fokus, kan jy bekommernisse uitskakel, kan jy kroniese stres verlig, kan jy jou angsvlakke verlaag, jou verhoudings verdiep en jou leefervaring van die lewe meer aangenaam maak. Hou net aan, dit maak nie saak hoe lank dit neem nie. Liewe luisteraar, ek wens vir jou 'n wonderlike week van wonderlike fokus toe. Mag dit vir jou 'n geseënde jaar wees, hier waar ons staan aan die einde van Januarie. Indien jy enige van ons sprekers se vorige praatjies weer wil gaan luister, besoek gerus ons YouTube kanaal by Lig op Lig. Baie dankie vir die geleentheid, mag julle 'n wonderlike week hê. Totsiens Willem en totsiens liewe luisteraar, tot volgende keer.